Die moeilikste deel is nie aftree nie. Dit is om finansiëel stabiel te bly daarna. Jy het jou hele lewe lank gewerk om by aftrede te kom. En hier diep binne jou is stil, daai stil bekommernis, gaan my geld genoeg wees? Daar is baie mense wat hard gewerk het en alles reg gedoen het en die dag wanneer hulle salaris ophou, voel hulle ook onseker of hulle geld genoeg gaan wees. Ek sien dit elke dag, mense wat aftree met net een inkomste stroom. Hoop hulle pensioen gaan genoeg wees, maar dit is nie veilig om te hoop nie. Mense wat aftree, wat nie staat maak op net een inkomste stroom, hulle is besig om vir hulle self 'n ekstra inkomste stroom te bou sodat dit hulle kan ondersteun elke maandeinde. Stel jouself voor, die rekeninge is almal gedek en jy kry daai ekstra geld in en jy voel baie kalm omdat jy nie die hele tyd moet wonder en bereken. As jy die hele tyd wonder hieroor, hoekom skryf jy nie hieronder vir my stabiel en ek sal vir jou wys hoe om 'n eenvoudige aanlyn inkomste stroom te bou sonder dat jy teruggaan na voltydse werk toe. Of jy's welkom om my te WhatsApp. My selfoonnommer is hier bo langs my naam.